Stereo. Dit is nou een groot geleentheid. Hoor net gauw hier. Een nieuwe begin, vars hoop vir die toekomst. Dit is die thema van die gesoute sangeres, TV-persoonlikheid, radio-omroeper en voormalige mejuffrou Verenigde Nasies van 2006, sy splinternieuwe enkelsnit getiteld Nieuwe Liefde. Van wie praat ek? Middag Nadine. Goeiemiddag Willem. Sjoe. Nadine Blom. Nou, voor ons verder gaan en ons gaan nou daarover praat, ek wil nou net een ding uithaal. 2006, mevrou Verenigde Nasies. Mm-hmm. Hoe dit gewerk? Wat het gebeur? Wat het jy gedoen? Hoe het jy ingeskryf? Hoe het hulle by jou uitgekom? Liesel Krause-Wiet, ken jy vir Liesel Krause-Wiet? Mm-hmm. Sy het my genader, sy was mevrou VN die jaar voor my. En toe het sy vir my gesê, jy doen ongelooflike groot werk in die gemeenskap. En dis waaroor Mrs. UN of mevrouw VN gaan. Het gaan oor verskilmakers, wat een impact, blijvende impact maak in die gemeenskap, in die Suid-Afrikaanse gemeenskap. En dis hoe ek ingeskryf het. En toe op die ouwe, Suzette van der Merwe was een van die boerdelaars met die lang, prachtige bene van hom. En ek het eerst gedink, maar dit is ook nie een skoonheidsgebaseerde competitie nie. Nou. Dit is meer ek dink dit is een verskilmaker. En toe, ja, toe is ek aangewees, as jy weet, toe het ek oor sy ook gaan deelneem. Moes jy in die jaar 2006, moes jy klomp goed bijwoon, projekte? Ja, so ek het die Alma School vir kinders met speciale behoeftes ondersteun. En ek het baie bewusmaking gedoen rondom Down-syndroom en ondersteuning vir ouers, emotionele ondersteuning. Bewusmaking rondom dit. En dan ook financieel het ek hulle baie bijdraas. Ek het vrouoggende gereel vir hulle financiële hulp in die proces, denk ek nou maar, ingesamel, geld ingesamel en so. En so ja, dit was baie geleer. Een speciale plek in my hart vir al kinders ontwikkel. En jy was suksesvol? Ja. Soos wat jy suksesvol is in jou muziekloopbaan? Ja, met net genade van bo. 20 jaar? Ja. Is jy al in die bedrijf? Waar het begin? Sjoe, as ek moet teruggaan in tyd op 4, ek denk op die ouderdom van 4 voor my ouma se klavier, toe ek die eerste keer die klokhelder stem van Sonja Harold hoorde in my oupa se radio en ek gaan sit achter die klavier en ek begin haar tokkel met my twee kleuter vingertjies en ek wil hierdie liedjie speel want ek wil dit so kan sing soos daai tannie. En van daar af net elke stukkie musiek wat ek kon in die hande kry, jy weet, en toe nader aan klavier begin speel en op skool elke revue, elke operette, kultuur en na skool gaan ligte musiek studeer, begin liedjies skryf. Ek het my eerste liedjie wat ek geskryf het en voor my skool, voor my alma mater opgevoer het, was ek 13. En toe op die ouderdom van 20 het ek my eerste veer, het ek veer geskryf, ek het hom uitgebring en toe ek 23, 24 jaar oud was, was my eerste CD. En 13 liedjes het my eie pen uit, en dan is jy braaf en jonk en braaf, jy dink, jy gaan net jou eie liedjes sing, en dan begin jy achterkom, maar dit help nie, jy het 25.000 liedjes, maar die Afrikaanse publiek is soos, ek ken nie een van die liedjes nie, dan kom jy achter, jy moet vir hulle iets gee in een klank, wat hulle, wat bekend is aan hulle, so toe begin ek achterkom, maar Abba se muziek werk baie goed by my stem, en Rina Higu se muziek werk baie goed by my stem, en Krieke Keesenkamp, en Sonja, en so en so en so, bykie van dit, bietjie van Lorica, my eie, en toe begin ek, agterkom ek met 'n balans tussen dit wat bekend is en dit wat vir my as 'n kunstenaar en 'n skrywer, wat uit my uit voortvloei. Jy weet, so ek moet daai balans hê van jy moet 'n sekere aantal meer bekende goed sing, maar jy moet ook van jou eie goed, die jou gehoor, jy moet jou gehoor ook bietjie saam met jou vat. En dit was die, wil ek amper sê, suksesverhaal en die formule waarop ek die meeste van dit wat ek gedoen het die afgelope 20 jaar was om een balans te tref tussen dit waarmee ek kan saamleef as 'n kunstenaar, want mens kan ook jou siel verkoop, nee. So ek kon een sekere sokkie tref vir dinge, kan ek nie doen nie. Dit is, ek is te veel van een diep siel daarvoor. Jy weet, ek is meer van 'n Bob Dylan en meer van 'n en ek was altyd getrou aan dit van dit ek moes glo in wat ek bring. En dit is tot vandag toe nog so. Jy is nou hier vandag, so dat ons kan luister na Nieuwe Liefde. Waar het begin, wie het geskryf? Ja, baie dankie daarvoor.
Ek het so jaar en half gelede die musiek in Durban bygewoon in Stellenbosch, wat gesprek was tussen kunstenaars, mense in die musiekbedryf, oor hoe tel ons weer ons koppe op na die springgety, wat ons vir 2 jaar lang geknielter het. En ek loop toe vas in een baie besondere 2 mense. Dion Volskenk het groot geword saam met my in Bronkhorstspruit. So my hoërskoolloopbaan het ek daar volvoer. En Diontjie, ek ken hom as Diontjie. En hy sê toe vir my, waarmee is jy besig? En hy sê, ek sê nee, ek wil nuwe sang nou doen. En hy sê toe maar, hoekom praat jy met my nie? Want ek produce nou. En ek sê, jy is nie ergens, ek het nie eens geweet nie. En hy sê, ja, Die Graaf is ons maatskappy. Ek sê, wow. En Janie Bey, jong sangeres, is sy levensmaat, en sy sê toe, ek sê toe, maar ek wil so met iemand skryf, ek wil so met 'n jonger skrywer skryf, want ek hou daarvan om so met jonger mense te werk. En sy sê toe, maar hoekom skryf ek en jy nie saam nie? En die res het toe gebeur, sy kontak met eendag en sê, hoorie, ek wil Hunter Kennedy vra van Hewels Fantasties om saam met ons te skryf. En ek sê toe, kom ons doen dit. En dis eintlik baie interessant, want as jy nou gaan kyk na die klank, is dit 'n baie lekker, daar's iets van die 80s, ek kan hoor, daar's iets van die 80s, maar daar's ook 'n moderne, so, en dis wat ons wou regkry, ons wou 'n moderne 80er klank in Afrikaans daar sit. En vorentoe sal dit ook wees die trant waarop ek vorentoe gaan. Kan ons luister na Nuwe Liefde? Ja. Hier is hy. Die titel daarvan, Nuwe Liefde, en dit is Nadine Blom. Hier by ons in die atelier is Nadine Blom. En die geskrewe inligting wat ek gekry het, sê sy, so sê hierdie geskrif, om gelukkig te wees is 'n keuse wat begin by dankbaarheid vir wat 'n mens het. Hoop is nie net iets wat in die verlede gevind kan word nie, maar in die hede en in die toekoms. Ja, dis korrek. Het jy hoop vir alles? Het jy vir hoop vir dit wat voorlê? Ek het verseker, Willem, my naam beteken hoop. So in alles wat ek doen, vind ek altyd, kyk, kom ons sê, elkeen van ons het moeiliker dae, nê? Want dis net menslik. En op daai dae, dan pak ek behoorlik die tissue box en ek huil vir myself. En 2 leweroogies in. Dit gebeur. Maar dan selfs weet ek, dat daar is nog steeds hoop. Die feit dat ek my mense mis, ek het ongelooflike verliese in my lewe gehad, heeltemal te veel. En baie dae is dit moeilik om hoop te hê, maar ek dink ek kies dit doelbewus. Ek kyk ook na die verlede en ek sien waar het ek al net genade gehad. Ek dink hoop en genade loop baie hand aan hand. Ons kan altyd 'n rede kry om negatief te wees of om onsself in slagofferstatus te sit. Dis baie maklik om so toe te gaan. Ek het dit ook al in my lewe gedoen. Ek onthou ek was by 'n lewensafrigter, is mos nou die mooi Afrikaanse woord. En sy het vir my gesê, ek het behaag gesit oor eensaamheid. Toe sê sy vir my, Nadine, kom ons praat gou oor jou kernwaardes. Kom ons kyk gou na jou kernwaardes. En een van my top 3 kernwaardes is privaatheid. Sy sê, goed, jy sê vir my, jy is baie eensaam. Maar ek wil jou nou vra, hoeveel mense het in die afgelope, kom ons sê maand, jou gevra, hulle wil saam met jou braai of koffie drink of, ek sê nie, o, baie. Sy sê, wat was jou antwoord? Ek sê, nee. Sy sê, okay, so, hoekom nie? En sy los my. En ek sê, want ek hou van my privaatheid. Sy sê, okay, so is jy eensaam of eer jy jou kernwaardes? En toe het ek my antwoord. So, partykeer sit ons onself in 'n plek van slagoffer wees en so ek victimhood, ek sê jammer vir myself. Maar dan moet jy dalk net bietjie jou perspektief ook verander. En dink ek, okay, maar kies ek net die omstandighede of jy weet, hoe kan ek dit anders sien? Kom ons sê dit baie verliese, my ma, my sussie en my ouma is dood aan kanker. 6 jaar uitmekaar uit. Dit was my enigste core familielede wat ek gehad het. Ons was 'n baie klein familie. Dis moeilik om hoop te vind in daai omstandighede. Nou kan ek jou iets anders vra nou. Daar was altyd 'n uitdrukking gewees in die weermag. As jy wil oorleef, moet jy vasbyt. Het Nadine vasbyt? Ek dink 20 jaar in hierdie bedryf sê dit alles. Moet jy vasbyt? Deur die springgety, want ons nie een werk gehad het nie. Ek bedoel, daar was tye wat ek eerlikwaar nie geweet het waar gaan my volgende bord kos vanaand kom heen. Maar die Here het altyd voorsien, soos hy doen.
Vastbijt het ek baie van, weet jy Willem, daar wil ek vir my ma dankie sê. Sy het twee maters in die lewe gehad. Die een is, daar is nie so woord soos kan nie, dit bestaan nie. As jy vir my ma daar woorde gesê het, was sy oombliklik kwaad vir jou. Ons het gesê, excuse, wat was daai? Daar is altyd een manier. En die ander ding was ander wen. So ek sê dit baie vir die jonger kunstenaars in die Afrikaanse musiekbedrijf. Weet, jy kan nooit opbou nie. Jy kan nie moet opgeen nie. En ek was self op die mespink. Ek bedoel, ek het vir alle jare nog aangehou toer, aangehou liedjies, jy weet, sing en so aan, maar nie nuwe musiek uitgebring nie. Want ek was op 'n manier, ek is altyd so, ek moet suksesbaar, ek is verskriklik gedrewe. So ek bring nie net enige liedjie nie. Ek moet weet, ek doen navorsing. Dit is 'n wetenskaplike proses vir my. En ek moet seker maak, whatever ek bring, want ek het respect vir my mark, ek het respect vir my aanhangers, en ek wil seker maak, ek bring kwaliteit. So oor die jare heen, het ek baie fyn en keurig besluit wat ek gaan volgende doen. Dit was nie net 'n instinktiewe besluit, hier doen ons dit, en ja, dis, daar's 'n bietjie instink, maar jy moet dit beplan, en jy moet, kyk, ek het al geleer, en ek het harde skoolgeld betaal, ek wag eerder langer, en ek bring 'n kwaliteit produk uit, as wat ek net hardloop met iets, en, maar daai skoolgeld het ek al betaal in my lewe. So ja, vastbyt, dink ek, ek dink ons 'n boomhuisie vol in hierdie rooi kop se lyf van vastbyt. Ga jy nog 20 vastbyt? Ek dink so. As hulle my nog so lank wil hoor. Ons gaan afsluit Nadien met Hoor jy my stem in die nag. Mm-hmm. Wanneer het jy dit gedoen? 2006, daai selfde jaar, het ek 'n album uitgebring met my hele hart. En Hoor jy my stem in die nag is geskryf oor verhoudings. Jy weet, dit gebeur baie keer in ons lewens dat mense wat verbind is aan mekaar is op verskillende plekke, op verskillende tye, en baie keer verloor ons mekaar langs die pad. Baie keer is die sink net uit. En dit sê, historiek alweer vir dooie man steer, jou hart het verhuis vir die soveelste keer. Jou kaste staan leeg, jou liefde is weg, maar ek wou jou nog sê, die tyd is nou reg. Ek is nou daar, waar ek weer lief is vir jou, of weer op 'n plek is waar ek met jou hande wil vat en voor in te stap. En ek dink baie keer, gee ons net bietjie te vinnig moed op, in daai siklus. Wanneer nou mense gaan kyk wat 30, 40, 50 jaar getroud is, hulle het dit reg gekry om daai siklus weer terug in synchronisering te kry. Daarmee soms sê ek nie, wanneer mense in situasies waar jy mishandel word, of verbal, of wat ook al, ek sê net, of nie verbal, ek sê net, ek dink dis iets wat hierdie generasie baie mee sukkel, is uithou en aanhou. My eie seun het al vir my gesê, ek wens ek het die grit gehad wat my het. Dis baie goed wat ek verkeerd doen in sy oë, maar dis een van die goed wat ek reg doen. En Hoor jy my stem in die nag, praat daaroor. Nadien, baie dankie dat jy kom kuier uit by Bosveld Studio op hierdie donderdagmiddag. Groot voorreg, Willem. En alle sukses vorentoe, en ek hoop nuwe liefde bring nuwe liefde vir almal wat daarna gaan luister. Vars hoop. Dankie en mooi ry. Dankie Willem. Groot dankie aan Bosveld Stereo dat ek weer kon kyk. Vandag is so mooi hier in die Laagveld. Ek kom in die Kaap uit, die koue nat Kaap. En baie dankie luisteraars vir die ondersteuning. Dankie Bosveld Stereo. Nuwe liefde nou beskikbaar op YouTube, en onthou ons altyd vars hoop. Bosveld Stereo 107.5.